Welkom by ons saam luister. Mag hierdie oordeenking en jou stil word by God jou met nuwe moed, krag, deursettingsvermoë en vrede vul. Ja, mag jy in jou stil wees by hom, moed en krag kry vir hierdie nuwe dag. Die lewe is hard. Dis 'n realiteit wat deur al die eeue homself afgespeel het. In die liedjie, Na 'n kamer in my kop, sing Amanda Strydom. Die wêreld is my woning nie, Tertius sou verstaan. Ek reis al meer na binne, tot dit tyd word om te gaan. Ek ken die komplot van die drama, elke eeu word daar blink gerepeteer. Net die rolverdeling en dekor verander. Elke eeu, elke generasie speel die spel van die lewe teen die agtergrond van hierdie eeu. En elke speler speel sy eie rol binne die bloei en blom, die lag en leed en die seer en salwing van dit waarin hy of sy leef. Ook jy. Die lewe is hard. En God weet wat jou hart is. En jou belewenis van die lewe, jou omstandighede is uniek. Ongeag die feit dat ander dalk baie swaarder as jy kry, is jou pyn, jou krisisse, jou onsekerheid, jou belewenis. Dit help jou ook nie om te moet hoor dat jy binne bepaalde omstandighede dankbaar moet wees, omdat dit sogenaamd nie so erg is soos ander se pyn nie. Jou hart, jou swaar kry, is jou swaar kry, ongeag. As jy soms sukkel om die lewe met al sy uitdagings soos 'n ligte bries te hanteer, onthou dan die volgende. Jy kan dalk 'n goeie gesiggie vir die wêreld opsit en altyd met 'n glimlag loop, maar jy hoef nie jou ware emosies vir God weg te steek nie. God weet, soos in Spreuke 14 vers 13, selfs in iemand se lag word pyn gehoor. Blydskap kan ook in smart verander. Praat dus met hom daaroor. 2. Erken jou afhanklikheid aan God. Jesus sê in Matteus 5 vers 3, gelukkig is almal wat van God se goedheid en sorg afhanklik is. 3. Weet, God beloof nie kitsoplossings vir elke situasie nie. Maar hy sê wel, soos hy vir Paulus gesê het in 2 Korintiërs 12 vers 9, my goedheid is vir jou genoeg. Dis al wat jy nodig het. My groot krag word sigbaar in jou lewe wanneer jy swak en hulpeloos is. En dan laastens, as jy vandag sukkel met jou stukkie rolspel van die lewe, onthou dan Psalm 91 vers 2 en 4. Jy kan vir die Here sê, U beskerm en bewaar my. U is my God op wie ek vertrou. Hy sal jou verlos van enige gevaar wat jou lewe bedreig. Hy sal jou veilig oppas. Daarom kan jy by hom gaan wegkruip. Met sy groot liefde keer hy die gevaar af. Onthou vandag, ongeag hoe ander voel en dink, mag jy jou spesifieke mens wees in al sy vorme na hom, wat met deernis en liefde na jou kyk, elke dag neem. God veroordeel nie die brose soek na hom mens nie, inteendeel, jy kan God vertrou met die diep wete dat hy sy afhanklike kinders met insig en onderskeidingsvermoë toerus om elke situasie met moed en dapperheid saam met hom te hanteer. God vou sy vrede en goedheid soos 'n karos om sy afhanklike kinders, ongeag die uitdagings van die lewe. Kom ons bid saam. Here, die lewe is meestal goed en lekker, maar dan is daar tye wat ons maar bietjie swaar kry, Here, en U weet dit. Dankie dat ons maar net in die veiligheid van U groot liefde kan instap, in die wete dat U ons harte ken, verstaan, en dat U met deernis, begrip en groot liefde na ons kyk. Vandag, Here, wil ek sommer net by U kom sit en vra, wie is U? Wees in my, veral nou. Amen.